Goeiemôre graad 11. Ons kyk vandag na werkkaart 71 soos ek laas gesê het. Ons kyk na die vraag: gegee die vooraansig en boaansig van 'n regterreëlmatige seskantige prisma met 'n regterreëlmatige vierkantige blinde gat. Ander woorde, daar's 'n seskant en die gat hierso is vierkant, maar hy gaan nie deur nie. Hy gaan net 60 diep. As hy 'n snyvlak AA, instruksies teen gevolgende aansigte van die vaste liggaam volgens skaal 1 tot 1. Die gegewe vooraansig, 'n deesnee boaansig, 'n deesnee linkeraansig, die ware vorm van die gesnyde oppervlakte. Dan sy toon alle nodige konstruksies gee vir borge besonderhede word verlang nie. Baie belangrik en om klaar geteken, dat ons wil nie te veel tyd spandeer aan hierdie een nie. Basies, as ons dan kyk, baie belangrik is dat jy hierdie vierkant, dis maar net radius, want onthou daai is 28. So daai radius is 14, dan teken ek hom om en dan vat ek hom op. Daai punte daar so, ons span net die hoek daar, hoek daar, hoek daar, hoek daar en die diepte daar. Nou kom ons begin met die snit. Eerste ding, as ons nou kyk na die nommers van hom. Kom ons begin met daar so, is 1, 2, 3, 4, 5 en 6. En dan kan ons die vierkant aan die binnenkant ook nommer, so met ander woorde, maar kom ons kyk, het gaan eers aan die buitenste vlakke. Nou kan ek kyk, hier is nou op 6, daar is 1 en 5, en daar is 2 en 4, en daar is 3. Hier sny op punt 3. Ander woorde, hy sny 1 enkel punt daar. So daar is hy. Daar sny hy heeltemal om deur, ander woorde tot op die basis. Nou al wat die snit gaan wees, met die buitenkantste seskant, van die punt daar af, reg hy deur. Daar, dis die totale snit. Daai puntjie daar, 6, daai val weg. Kyk, daai punt, al daai is weg. So met ander woorde, dis wat oorbly. Kom ons kyk na die vierkant. Na die vierkant, as jy mooi sal sien, gaan hy daardeur, die basis. En die res van die vierkant ook gesny. Daar is hy. En dis my totaal en al my snit. As ek na daai een gaan klaar en teken, nou moet ek hy asering doen. Eigenlijk een eenvoudige eniekie om mee te begin. En dan net die hele ding word geaseer. Nou, een bykie van een foutkie gemaakt, want maar gaan nie nou wat hy daar oor nie, hy is nie onder verstel om saam met die lijn daar te wees nie. Nou hierdie is 45-45, maar as ook 30 en 60 grade lijn is, so ons hou maar net 45-45. So jy gaan nie kry dat daar nie een lijn is wat dieselfde is nie, want dat is horizontaal. As 30 en daar is, daar is 60 grade lijne, so al wat ons daar kan gehaseer het is, 30 grade. Ons gebruik maar hierdie 45 grade netje. Nou kom ons kyk na die volgende aansig, hierso. Ons kryg hier die linker aansig. Hierdie linkie hierso kry. Dit is daar so, dat is my 10, dat is my 10, verder gaan so, my waterlijn daar, en wat ek nou gaan oordra, is my 45 grade, en as ek hom opring, daai 3 punte, as ek probeer altyd, maak nie saak hoe simpel die tekening is nie, teken 1 en klaar,
En dan teken die res. Okay, daar geef vir my die 6 kant. En daar 3 punte. Maar gaan dan die hele ding inteken nie, want soos ek sê, van die lyne gaan weggesny word, nou kom ons kyk, sny op die 6 kant. So ek kan sny daar op die 1 punt. So daar enkel puntjie. Daar sny op die dubbel punt. Hier sny mos op die dubbel punt, daar. Waar sny nog op weer op die dubbel punt? Hierso, daar so. En dan kyk ek waar sny op die basis. Wat ek hierdie punt oor, op. Dan kyk, dit is hierdie punte. En dan selfde met daai ene. En ons 2 punte wat hy daar op die basis sny. En dit geef van my snit. Dis op die daai boos weg en verwyder hy dit, want ek het hom nou 'n bietjie harder geteken as wat ek moet. Hierdie puntjie onder, as ek nou so kyk, daai hoek is nog daar, so daai is nog daar. Probeer hier om die kamera die hele tyd kyk. Want as jy voor my gesig is, al met die rook en ek kan doen. Nou, binnen is net vierkantig. Kom ons waar die vierkant so maak is. Vierkant het nou ander punte. So moet nie door mekaar raak met hulle nie. En nou as ek hom opvat, vierkant. Nou kan ek kyk, eerste ene is, op die vierkant is, daar. En dis 'n enkel lyn. Tweede ene is, daar. Dubbel lyn. Ek het nie daai een opgebring nie. Ek het nog hier opgebring nie. Dubbel lyn. Wat kort ek nog, op die basis onthou, het ek ook hierdie 2 punte. Vat ek eerst die basismate oor, dan vat ek hierdie 2 punte oor. Ek gaan nou projekteer na die basis toe, en hierdie een hier so, na die basis toe, en nou kan ek daarin sit, en dit is my vierkant, wat gaas gesny is, in sy vorm. Uit, en daar sy, snit. En wat sien ek nog, onthou die hoek. Daar in die middel. Sien nog een lijn daar. Right, dan kan ek baie alsering doen.
Ja, en daar sy. En nou klaar daar so, nou wat is die volgende vraag gewees? Equity, ware vorm, projekteer. Net die ware vorm van die snit, daar sy, die ware vorm van die gesnijde oppervlakte. Anderwoorde, wat gaan ek nou doen? Ek kan hom soen toe uitprojekteer soos ek die vorige een uitgeprojekteer het, maar ek gaan dit een bykie anders doen, dier net die ding swaai. As jy dan nou mooi kan onthou, laas jaar het ons hadde geswaai, ons gaan maar nou net daai, daar is my lijn daar. Nou al wat ek gaan doen, eerste ding, kom ons wat een vir eet. Voor daai, daar is my snijpunt daar. Wat om uit, dan praat ek net van eers die seskant. En waar is my ander snijpunt op die seskant? Daar sy, en dan die laaste een is daar. Nou kan ek die punte oorvat. En nou kan ek sê daar so. Want daar wat ek vir my groot reel is met die goed. Nie jouself te veel lijne trek nie, met enige tekenwerk. Nie 200 lijne trek en dan op die ou einde van die dag, dan ga jy sit met te veel lijne, jy weet nie wat aangaan nie, kom ons begin eers om daar. Maak jy saak van wat drie na ek het afbring nie, ek kan die ook aftrek. Ek ga hier een of wat, dit is die selfde, werk precies die selfde. En ek kom daar sit, en dan kan ek kyk, daai intussen daar en daar gaan die selfde wees. Wat ek daarby bedoel, sal ek nou vir jou wys, so kom daar op, waar jy gemerk het, kom daar op merk. En dan, selfde met hierdie, en so, mooi kyk dat ek die rechte lijne gebruik. Nie verkeerde lijne gebruik nie. Van die ene in die middel, wat ek om dit al oor. So kan jy maar hierdie check, daar so. Die selfde maat is, ek kan het van hier af ook gevat, daar is die selfde, alles is die selfde maat. En nou, wat is hier reel? Net die snit. Ek kan net hierdie twee punte so verbind, want hulle gaan ons vertikaal wees. Ek haai gauw insit. En daar is hy. Nou, kom ons kyk die binnenste gedeelte. Nou kan ek jy self te doen met die binnenste ene. Al wat ek nou gaan doen, waar sny op die binnenste hier? Hier so op die basis. En dan waar sny ek die volgende punt? Kijk. Kom ons vat hier is die punte oor met die boe. Daar waar jy op die basis sny, bring ek oor soen toe. Daar sny daar, vat oor soen toe. Daar sny daar, oor soen toe. Dan kan ek die punte uitbring. En baie makkelijk om met die goede fout te maak. So, hou net kop, dis al. Ek kan hier vat, hier sit 2, daar so, weer volg die lijn, en ek af, volgende een, maar ek kom daar af, en hier sit 2 daar. Nou, wat is die volgende 2? Die 2. Jy sien, ek is nou bezig met die ander aansig. Maar ek kan vir jou nou wees, daai en daai is soos die selfde, kyk al. En dan kan ek hierdie en nou verder van hierdie en af aanvat. Al twee aansigte is, die snit is precies die selfde. Kom nou. Dan is ek nou van die verkeerde lijn af om meen. Daar is hy.
Nou, kan ek van die middellijn af aan. En daar gee jy vir my, nie die lijn nie, die een boom. En dan gee jy vir my weer die gat. So, jy sien, maak ek redelike wille my merke. Hier is, gaan daar nie so verskrikkelike lijntjies wees nie. Maar net om te wys hoe ek die punte oordra. So die lijntjies gaan nie so beheer wees nie. Jy gaan nie dit sien nie. En dan kan ek hom nou gaan weer as hier. Dis hom nou nog groter. Die reden dat ek sommer groter gegaan op jou sering ook. Want is een belangrike gedeelte van die tekening, jy moet baie aandag daaraan skenk in die examen. So ek sê vir my, doen ek nou net dat ek kan, die tekening kan op die tyd so jylle klaar hee. As jy enige vraag het oor hierdie goed, jy het my op WhatsApp, vraag my as jy die PowerPoint soek, vraag ek om vir jou stuur. Daar is die tekening, ek gaan nou kyk vir jou, ek hou vir jou die memo in die PowerPoint kan wys, so, byt net so oomblik vas, ek gaan nou vir jou wys. Reg, daar is die memo van hom. Kyk na die eerste stap, daar is die vraagie. En dan kyk ons daar na die eerste een, maar net om die vierkant en die seskant te teken. Self daar, nou kan ek gou-gou die snit doen, soos ek julle gewys het. En daar is die volgende gedeelte. So kom oorprojekteer na die linkeransig toe. En daar kan ek waar sy snit. En daar is die mate wat ek oorgedra het, hoe ek het kry, dat ek julle nou gewys, en daar is die tweede aansig, daar is die memo, en daar is die ouwens lekker teken, ons gaan volgende keer ons werkkaart 72 doen, net ga ek so kyk, net so bykie meer ingewikkeld, die eniekie sal ek eers al die aansigte eers moet oorteken, dan kan ek hom vir die hele verduidelik. Lekker teken, ons praat weer, tot ziens.